Die meeste van ons het tydens die afgelope byna 5 maande se inperking weens die COVID-19 virus op een of ander manier swaar gekry. Dokters, verpleegsters en hospitaalwerkers het egter 'n ander kant van die virus gesien. Ervarings gehad wat 'n mens jouself eintlik nie eers kan indink nie. Dr. Pieter Roelofse is 'n internis by die Melomet Hospitaal in Bellville by die Kaapstad en hy praat nou met ons via Skype oor wat hy in die COVID-intensiewe sorgeenheid in die hospitaal ervaar het. Dr. Roelofse, net voor ons daarby kom, dinge het 'n bietjie verander. Jy sê dit lyk 'n bietjie rustiger en 'n bietjie beter in die intensiewe sorgeenhede. Goeienaand, Susan. Ja, die laaste 4 weke het die hoeveelheid toelatings dramaties minder geraak. Ons piek was definitief hier rondom Mei en Junie. So, dis alles goeie nuus. Dokter, jy moes en mediese dokters moes sekerlik die afgelope 5 maande baie moeilike besluite neem tussen wie gaan behandeling ontvang en wie nie. Wie gaan op 'n ventilator gaan, wie nie. Hoe voel dit as 'n dokter? Wat beleef jy as jy daai besluit moet neem tussen lewe en dood? Wie gaan bly leef en wie gaan moet sterf? Ja, jy word as 'n dokter daagliks gekonfronteer met lewe en dood, maar ek dink wat COVID so 'n bietjie anders te gemaak het is jy word nou gekonfronteer met jy moet 'n keuse maak wie verdien 'n ventilator en wie nie. En gedurende die piek van die pandemie in die Wes-Kaap en spesifiek in ons hospitaal, ons het 'n maksimum van 8 ventilators gehad en daar was tye gewees waar ons 8 mense op die 8 ventilators gehad het. En dan moet jy en dan kry jy 2 pasiënte in, een wat 40 jaar oud is met geen komorbiede toestande en een wat 60 jaar oud is met hoë bloeddruk en jy moet dan besluit wie verdien hierdie ventilator. Ek dink dit was vir my die mees challenging besluit wat ek moes gemaak het. Die critical care society van Suid-Afrika gee ons riglyne wie ons toelaat in 'n ICU en wie nie, maar hulle maak nie daai besluite nie. Jy moet self daai besluite maak. En mense het nogal swaar emosioneel daaraan gedra voor die tyd en natuurlik na die tyd. En dis een van die goed wat my so 'n bietjie laat wakker lê in die nag. Ek sê altyd dokters onthou nie al die lewens wat hulle gered het nie, maar hulle onthou wel die pasiënte wat hulle verloor het. In die geval is dit ook waar. Dokter, kry julle enige vorm van ondersteuning in hierdie tyd, julle as mediese mense wat hiermee moet werk, emosionele ondersteuning? Ek dink daar's 'n paar van die maatskappye wat ondersteuning bied, maar ek meen ons is mos maar gewoond aan om ons eie te werk en nie regtig waar nie. Ons maak maar staat op met mekaar en ons families en verder moet ons maar oefen om ons koppies reg te hou. Maar ja, nie regtig waar nie. Watter COVID-pasiënte of gevalle wat jy nou hanteer het in hierdie tyd het regtig 'n impak op jou gemaak? Wat by jou sal bly en wat jy miskien een of ander les geleer het? Ek dink wat vir my redelike hoogtepunte was is ons weet dat mense wat opeindig op 'n ventilator, hulle mortaliteit of hulle sterftesyfer is 95% en ons het 'n 34-jarige verpleegsuster van Tygerberg Hospitaal geventileer vir 2 weke en dit was vir my absolute hoogtepunt toe sy van die ventilator afkom en natuurlik huis toe gaan. Verder, ek dink wat mense miskien moet weet van 'n COVID ICU spesifiek is, die mense wat op ventilators daar lê is heeltemal geïsoleer van hulle familie. En as hulle op 'n ventilator lê, kan hulle obviously nie hulle familie bel nie. Familie kan nie ICU toe kom nie. So dokters en verpleegspersoneel ontwikkel dan 'n half 'n persoonlike verhouding met hierdie mense. En dan daar is daar mense wat dit natuurlik wat dit nie gemaak het nie. En dit is vir dokters en verpleegspersoneel baie traumaties as hulle dit nie maak nie, want hierdie mense sterf dan op hulle eie. Dokter, ons het min of meer 45 sekondes oor. Net gou-gou, ons is nou na vlak 2 toe. Is daar 'n soort waarskuwing wat jy vir mense wil gee? Want jy weet, mense gaan dalk nou dink, ons kan dit nou 'n bietjie makliker neem, ons gaan ons masker by die huis los. Maar jy het gesien wat die afgelope 5 maande gebeur het in die hospitaal. Is jy bang? Susan, ek is definitief nie baie bang nie. Ek was definitief aanvanklik bang. Ek is mooi versigtig nou, maar ek is nie bang nie. Ek dink mense moet onthou om te lewe, maar hulle moet lewe binne die perke wat COVID ons toelaat en dit weet almal wat dit is. Social distancing,
masker dra en hande was. Ek dink dis goeie riglyne, maar ek dink nie mense moet bang wees nie. Ek dink hulle moet lewe. Dr. Roelofse, baie dankie. Dis Dr. Pieter Roelofse van Kaapstad.